So dit is inderdaad my eerste Afrikaans soos groot as Roan de Tooy in die Astats of Klaasnik. Na die hele uitdaging is actually vir my lekker. Afrikaans is groot, het ek daarom die classics getal so 'n bietjie alleen gedoen, so ou is daarom al gemaklik alleen op die verhoog op so 'n groot konsert. So dit is nie vir my verskriklik sanitêrgend in daai sin nie. Maar ja, kyk, Afrikaans is groot, maak nie saak hoe jy dit doen en wat jy op die vertoning doen nie. Dit bly 'n massiewe eer en 'n voorreg om te doen. So ou sien altyd uit daarna. Want omdat dit my eerste jaar is as 'n solo kunstenaar, omdat dit die eerste keer is wat ek 'n oorspronklike liedjie gaan sing wat my liedjie is. Ons het met Tatso Klaas nou nog altyd 'n alleen liedjie ergens gedoen. So dit maak dit vir my spesiaal en dan ja, dis vier eens, maar net 'n enorme vertoning. Ek het so vinnig gaan loer, lyk dit daar binne terwyl hulle die stel opgesit het en te kere gegaan het. Ek het gehoor hoe klink die klank daar binne. So en vir die eerste keer, ja, ons het so 'n bietjie tegnies ingestel het, vir die eerste keer is daar delay speakers. So hulle gaan nie alles van voor in die plek afblaas nie. Daar's actually ander speakers wat die klank baie beter gemaak hierdie jaar ook. So ons sien baie uit daarna. Hey julle, ek is Roan de Tooy en ek hoop ek sien julle by Afrikaans is Groot 2019. Sien jou daar.